'n woord is 'n komplekse of komplekse simboliese eenheid in die taalsisteem wat groter as 'n klank of syllable is, en kleiner as 'n frase is. Maar wanneer is iets dan 'n woord presies? Hoe kan ons dit vasvat? Nou, daar is twee aspekte En hierdie aflewering gaan kyk na een, die woord as 'n een simboliese eenheid. In 'n een ander aflewering gaan kyk ek na 'n ander een, hoe tref ons 'n onderskeid tussen 'n woord in 'n afiks aan die een kant en 'n woord in 'n frase aan die ander kant. Maar dit gee ons aandag aan in 'n volgende aflewering. So kom ons kyk na die woord as 'n een simboliese eenheid. Die belangrike ding wat jy moet verstaan is dat Enige ding wat jy probeer verstaan, het 'n konsep en dit verwys ons dan na as die konseptuele pool van 'n ding. Waaroor gaan dit? Wat is sy betekenis of sy funksie? En dan om aan daardie betekenis of daai konsep uiting te gee, moet dit op 'n of ander fisieke manier realiseer en daarom praat ons van die realiseringspool en dit is die vorm en as ons oor taal praat dan is dit gewoonlik klanke of letters dis ons het 'n konseptualiseringspool waar die betekenis of funksie is en ons het die realiseringspool waar die klanke of letters is en as hierdie twee goeder aan mekaar geskakel word dan sê ons het ons 'n simboliese eenheid en het ons 'n woord Kom ons kyk na 'n voorbeeld. Dit maak dit dalk makliker. Dink vir jouself in, dit is 1920, daarrond en jy is 'n fiksie skrywer en jou naam is Karel Čapek of Swits so en jy wil 'n storie skryf of 'n drama skryf oor hierdie kunstmatige menslike liggame wat elektronies en meganies beheer word. Dit is met ander woorde lyk like soos mense, maar dit is nie mense nie, want hulle is elektronies of meganies. En nou suggereer 'n woord vir hierdie nuwe ding. Onthou, dis nou 1920 iewers in Tsjechië of so iets. In Tsjeegies het jy 'n bestaande woord en die woord is robotnik wat slaaf beteken. In die woord robotnik kom van robota. Dit loop ek spreek dit sommer so uit ek weet glad nie spreek mens Tsjeegies uit nie. Robota en daai robota beteken geforseerde arbeid, né? Nee? En dit kom van die woord rabu wat slaaf of weskind beteken. En dit is hou verband met die Germaanse woord arbeid, arbeid. So, in Tsjegies het jy nou die woord robotnik wat slaaf beteken en nou wil jy 'n nuwe woord maak vir hierdie nuwe konsep van jou, hierdie meganiese mense. Nou, gaan jy in jy haal die nik agteraf aan sodat jy oorbly met 'n nuwe vorm, né, nee, 'n nuwe vorm, robot wat jy aan 'n nuwe betekenis, kunsmatige mens, koppel. En dan op daai manier het jy dan uiteindelik 'n woord geskep. So jy het vorm, 'n nuwe vorm, robot wat jy aan 'n nuwe konsep gaan koppel, kunsmatige mens, en dan het jy 'n nuwe woord. In 'n nou metterloop van jare kom die woord dan nou deel van Engels en 'n Engels land die woord in Suid-Afrika en so in Afrikaans gebruik ons dan later nie net die woord om na 'n kunstmatige mens te verwys nie, maar ons gebruik die woord ook om na 'n verkeerslig te verwys. En so koppel ons dus 'n nuwe konsep, verkeerslig, aan 'n bepaalde vorm en daarom kan ons sê het daar dus 'n nuwe woord met 'n nuwe vorm beteken 'n skakel ontstaan.